Welkom hier bij Dokser en Langewerks. Lekker welkom van jullie thee. Mijn naam is Jacques, als je mij niet kent, en ik ben campuspastoor. En het is voor ons vanochtend voor alle voorrecht om voor Len Rau en Geraldine bij ons thee. Jacobs, al die pad van Johannesburg af. Geef hulle handen klap. Verwelkom hulle hier bij ons. Lekker om hulle thee. Nou, vanochtend wil ik gereed maken voor jouw financiële bijdrage. Wil ik even je story vertellen. Daar is hierdie kappel, hierdie familie, wat nie eens hier in Kaapstad blij nie, wat ons volg op Facebook. En het is interessant om naar die story gaan kijken en gaan lees oor wat sy te skryf. Sy het vir Fernanda die detail geskryf. En sy gesê hoe haar dochter geestelijk groei doordat sy op YouTube die DDK product kyk. En toe vra ons vir haar, sê net vir ons, laat jou dochter net vir ons iets sê, toe stuur sy vir ons hierdie video. Kom ons kyk gou daarna. Dankie vir die kerk, sjap! En dis die voorreg wat ons het om mense te bedien wat selfs nie eers in ons gebouw uitkom he. En jou financiële bydrae maak het moontlik. So ek wil vandag vir jou in die oog kyk en sê, weet jy dat jy een city changer is, deurdat jou finansies gee vir sulke type goed. So, dankie vir jou bydrae, maak jou gereed om te gee, en ek weet verseker, ons gaan meer en meer vrug sien in die volgende seisoen op dit wat jy saai in mense se lewens. So kom ons bid gou saam daaroor, en dan gaan ek vir jou oomblikie gee. As jy kontant het, daar is 'n koevertjie op jou stoel, jy kan die kontant daar insit, en dan kan jy dit in 'n oomblikse tyd in een van die drie posbusse in ons auditorium gou gaan ingooi. Kom ons bid gou oor ons finansies. Here, dankie, en jy sê, moet jy die kinders verhinder, laat hulle naby aan my kom. Dankie dat ons selfs 'n online platform het, waar ons kinders kan bedien en hulle nader bring aan jy, een verstaan bring van wie hulle is, een verstaan bring van jy is met hulle by hulle altyd. Here, dankie dat ons deur ons finansies kan sien, dat kinders se lewens onherroepelik verander word. Here, ek dankie vir die geleentheid wat ons het as City Changers, om 'n verskil te bring, Here, of het met my talente, of my tyd, of my finansies is. Dankie vir dit, Here. Ek vra dat jy elke persoon wat saai sal seën. Here, ons het rukkie terug oor gepraat, dit is een van die disciplines van disipelskap. Maar ons gee nie net omdat dit 'n disipline is, nie. Ons gee omdat ons weet, dat hierdie saad gaan vrug dra in soveel mense se lewens. Dankie vir elkeen wat saai, dankie vir dit wat jy voorsien, Here, en dan maak jy 'n belofte vir elkeen wat online kyk en wat miskien hier sit vanoggend wat sukkel om te saai want hulle het nie genoeg nie. U maak 'n belofte, u sê u gee saad aan die saaier. Dankie dat elkeen van hulle vanoggend kan vertrou vir daai saad om te saai sodat hulle 'n opbrengs kan hê en selfs van daai vrugte kan geniet. Bid in Jesus naam. Amen. So jy gaan sien agter my gaan 'n slide opkom met 'n QR-code, jy gou wil scan, ons bankbesonderhede is daar op, en jy is welkom gou ook jou koevertjie een van die posbusse te sit, en ons gaan vir jou oomblikkie gee om dit te doen. Die nadeel van awkward silence is dat jy jouself kan oordink. En dan sê die stem in jou kop vir jou snaakse goed. Het jy dit al beleef? Solank jy net die antwoord nie, is alles oké, okay, sê jy. So, dis volgend my voorreg om vir Len Rau kans te gee om op te kom. Hy gaan volgend vir ons die woord bedien. Ons is in week 2 oor ons reeks beter keuses, minder spyt. En as jy gewonder, daar is val regtig af, hoor. Dis aspris. Die perfectioniste wat jy sit, weet, dit is aspris so, want jy wil die S laat wegval, jy wil die P laat wegval, jy wil die I laat wegval, en jy wil die T laat wegval, want jy wil minder spyt hê, en Len Rau gaan vanoggend gesels oor jou story. Kom, ons geef hom 'n lekker handeklap dat hulle opkom.
Goeiemorgen van mijn kant af. Het is voor ons regtig een groot voorrecht om hier te kan wees voor mij en mijn vrouw Geraldine. En als je tijd, een beetje na die tijd, zal het lekker wees om samen met jullie te kan keier. Ook zo so vinnig om een koffie kies. So, moet alsjeblieft niet haastig wees en ons sal graag vinnig jou hand wil skit. So, dat sal net voor ons lekker wees om een beetje tijd samen te kan spandeer. Maar het is mijn voorrecht vanochtend om een beetje verder te gaan oor die reeks Beter Keuses, Minder Spijt. En Garth het laatst week die reeks afgeskop en hy het bykie gesels oor dat die kwaliteit besluiten wat ons maak hang grotendeels af van die kwaliteit vraag wat jy bereid is om te vragen. En ek denk baie keer stop ons in die oomlik. Ons stop in die oomlik. Tenminste het ek een kwaliteit vraag gevra, so ek is redelijk okay. Maar dat was een belangrijke deel waarover Garth laatst week gesels het en hy het gesê, dit gaan nie net oor kwaliteit vraag nie. Dit gaan nie net grotendeels jou besluiten affecteer nie. Maar die kwaliteit besluiten wat jy maak gaan afhang van jou vermoë om die kwaliteit vraag wat jy vraag eerlijk te antwoord. En dis een groot ding, dit het nogal my leven gechallenged, terwijl ek daarna luister, toe dacht ek, ja, dis baie keer een ding om een vraag te vragen, dis een heeltemal een ander ballgame, om eerlijk te antwoord, en om eerlijk en oprecht te wees met, wat trek ek in my leven? Was ek regtig bezig om te functioneren? As ek hierdie vraag antwoord, en ek praat, en ek denk oor myself, en ek bid, oor waarin ek op pad is, is dit regtig wie ek is, en is dit regtig in lijn met wat die Here oor my leven sê, of is het iets wat ik opmaak? Is het net wishful thinking? Is het iets wat ik net rechtig voorhoop? Belijn ik dit met mijn leven wat in lijn is met Godse woord? En vanochtend gaan we een klein beetje verder in die reeks. Beter keuses, minder spijt. En ons wil die vraag van, of die vraag antwoord oor nalatenskap. Wat is die story van mijn leven? Wat is die story van ons levens? Die een ding wat nogal lekker is rondom stories, is die feit dat wanneer het komt bij stories en wanneer het komt bij verhalen, is die lekker ding dat meeste van ons het dit in gemeen dat ons hou van stories. Meeste van ons geniet een goede story. Als je om een braaivleesvuur sit, als je bij vrienden komt, als je tijd hebt om met mensen te gesels, stories is deel van ons levens. Wanneer ons flieks kyk en boeken lees, alles het stories. En als klomp variaties in stories, als goede stories, als slechte stories. Dat is snaakse stories, dat is hartseer stories, dat is kort stories, dat is lang stories, dat is avonturen, dat is drama. Al hierdie goed het die effect van hoe een story homself uitleef. Maar hier is die belangrike ding wanneer ons gesels oor stories, is dat nie net stories aan die buitenkant een realiteit nie, nie net stories iets wat ons inneem nie. Elkeen van ons is bezig om die story van ons levens te skryf. Elkeen van ons is bezig met die story. Elkeen van ons is bezig om iets te skryf, is bezig om een nalatenskap te los, is bezig om een legacy te los, is bezig om iets te vertel van dit wat nie net die Here doen nie, maar wat in my leven aan die gang is. En dus daarom is het belangrijk dat ek nie constant sal dink oor wat is die keuses wat ek maak, wat is die besluiten wat ek maak, wat een invloed het, nie net op my legacy nie, maar wat een invloed het op dit waarmee ek bezig is en hoe ek met mense werk. Elke liewe ding in hierdie wereld het een impak op jou story. En elke ding wat met jou gebeur, positief of negatief, die manier hoe jy gaan reageer binnen in die situasie, gaan een effect hê op die story wat jy gaan vertel aan die einde van jou leven. En waarmee ek jou wil challenge vandag is, daar gaan constant moeilike situaties wees. Daar gaan constant moeilike geleenthede wees wat jy moet face. Daar gaan constant challenges wees wat jy gaan moet hanteer. En die ou einde van die dag moet jy jouself kan vra, uit hierdie omstandighede en uit dit wat ek beleef, watse story gaan ek kan vertel aan die einde van het alles? Gaan het een story wees waarbinne ek kan sê ek was getrouw aan die stem en aan die woord van die Here? Gaan het een story wees wat ek kan sê ek kan my kop hoog hou en ek kan met trots regop staan en sê dankie Here, ek was getrouw aan die woord en aan die opdracht in my leven? Of is het een story wat gaan een negatieve effect op jou eie leven hê? Gaan het een story wees waar jy sê dit pas nie lekker in by wie ek regtig wil wees nie? Of gaan het een story wees wat jy kan sê, alles waarmee ek bezig is, is bezig om die Here te eer en te verheerlik. Hier is een belangrike beginsel, wat ek sommer van die begin af wil neersit. Ons skryf die stories van ons levens, een besluit op een slag. Ons skryf die stories van ons levens, een besluit op een slag. En ons dra verantwoordelikheid
Nie net vir onsself om goeie keuses en goeie besluite te maak nie. Ons dra verantwoordelikheid om die keuses en die besluite wat ek maak, ander mense in ag te neem, want hier is die realiteit. Elke besluit wat jy maak, het nie net 'n effek op jou nie, dit het 'n effek op ander mense. Alles waarmee jy besig is, het nie net te doen met jouself nie, het te doen met die mense om jou. Een van die grootste oomblikke wat geskuif het in die storie van my eie lewe, is die oomblik toe ons getrou het. Ek en Jer het nou die 10de April ons 11de huwelikse herdenking gevier. En die ding wat, dankie, die ding wat die grootste skuif, jy kan nie glo nie, so eenvoudige ding wat vir my so groot skuif was, was die feit dat ek nie meer besluite vir myself maak nie. Elke besluit wat ek maak moet ek daarin ag neem. Elke een, groot en klein. Ek was byvoorbeeld toe ek 'n bachelor was, ek is verskriklik lief vir sport. En ek was toe ek 'n bachelor was, as ek wakker word in die oggend, dan as ek klaar deur my ritmes is en alles gedoen het, en ek het klaar aangetrek en ek is netjies, dan gesit ek voor die TV en ek sit Supersport Blitz aan, sodat ek net kan opvang op alles wat net nou het ek iets gemis iewers deur die nag, waar iewers iemand iets gespeel het wat ek dalk nie van bewus was nie, dat ek net kan weet, miskien het ek iewers iets gemis, ek wil net opvang. En so trou ons en ons is op honeymoon en raai wat ek wil doen die eerste oggend. Ek sit die TV aan, my vrou kom staan so by my, sy sê, wat doen jy? Ek kyk Blitz, ek wil opvang. Sy soos, maar ons is op ons honeymoon. Hoekom is die TV aan? En dit was my die grootste skuif eindelijk in my lewe om te besef, die kleinste dingetjie wat ek baie keer oor so as 'n ritme gesien het in my lewe, is nie meer net ek wat vir myself dink, ek wil nou dit nie. Dis iets wat ek moet in ag neem waarmee ek besig is. En hoe ouer jy word en hoe meer jy te doen het met die realiteite van die lewe, hoe meer besef jy, alles waarmee ek besig is, het 'n effek op ander mense. Elke besluit vertel iets van wat vir jou belangrik is. Die oomblik toe ek die TV kies op ons honeymoon, toe sê ek vir haar, TV is my belangriker, sport is my belangriker, as jy, al was dit nie die intentie nie, al was dit nie die boodskap wat ek vir haar wou gee nie, ek het dit gekommunikeer sonder dat ek het besef, of sonder dat ek wil erken, dit was my keuse, het ek dit gekies. En die oomblik toe ek myself kon draai en ek sê, ek kies om haar bo te stel, bo enig iets anders, bo enige ander voorkeur wat ek het, bo enige ander passie wat ek het. Sy is nommer 1, wel, die Here is nommer 1, en sy is nommer 2, en dan kom rugby. En ek weet nie of ek mag herken nie, die blou bille. Ek sal later bely. As goeie keuses en as swak keuses, en Garth het laasweek daar gesels, maar ek wil vinnig vir jou 'n sekulêre voorbeeld wys van swak besluite, swak keuses wat ons baie keer maak, sonder dat ons bewus is wat die impak is. 'N voorbeeld van 'n swak wêreldse besluit, swak sekulêre besluit, is in 1955 het Sam Phillips, het hy sy rekordkampany verkoop, wat aan RCA, wat Elvis Presley ingesluit het, nog voor Elvis Presley famous was. Ek meen, jy kan nie die effect dink wat het op hom gehad het, toe hy later besef het, dit was 'n dom besluit. Dit was ook maar lekker stupid. 1936 het Joe Shuster en Jerry Siegel die regte van Superman verkoop vir $65. Imagine, hoe daai ons terugkyk en dink, as ek maar net geweet het. En die probleem is, ek en jy maak baie keer besluite, sonder dat ons die Here in ag neem, en sonder dat ons die Here deel maak van die besluit, en aan die einde van ons lewens, sit ons eendag op die ouwe tuise stoep en ons ding terug en sê, as ek maar net geweet het. 'N voorbeeld van 'n Bybelse swak besluit, hierdie, ek hoop jy is reg vir dit, maak jy veiligheidsgordel vas, Romeine 14 vers 2 sê, die een glo dat 'n mens alles mag eet, maar hy wat swak is, eet groente. Die nuwe vertaling sê letterlik, die een glo dat 'n mens alles mag eet, maar hy wat swak is in geloof, eet net groente. So, om net groente te eet, is 'n swak besluit. As ek dit geweet het, toe ek 'n kind was, het my ma al haar dae gehad. Nee, sy sou geen groente in my lyf inkry nie. Ons moet verstaan, daar is iets soos goeie besluite, daar is iets soos slegte besluite, en elke besluit, alles waarmee ons besig is, elke ding wat ek myself aan blootstel, het 'n impak positief of negatief, nie net op myself nie, maar op die mense om my, het 'n impak met die mense met wie ek te doen het. Gelukkig vir jou en my, as gelowiges, is daar genade.
Gelukkig, wanneer ons besluiten maak en ons maak foute, en ek steek heel eerste my hand op vanochtend, ek maak baie swak besluiten. Maar dankie toch, loof die Heere vir sy genade, wat my begeleid en wat my partij keer vergewe en sê, Lenrou, dit gaan nou dalk een langer proces wees as wat het moes gewees het. Maar hier is genade vir jou en daar is een pad nog steeds voor en toe. En elke swak besluit is nie ons finale besluit nie. Ek hoop jy hoor dit vanochtend. Elke swak besluit is nie jou finale besluit nie. Daar is nog iets wat die Heere deur dit kan doen en as gevolg van dit kan doen. So, vanochtend vraag ons die vraag, ons vraag die legacy vraag, die nalatenskap vraag. Wat is die story wat ek wil vertel? Wanneer ek deur alles gekom het, wanneer ek alles beleef het, wanneer al die dinge met my gebeur, wat met my gaan gebeur, wat is die story wat ek wil vertel? En hier is die goeie nuus vanochtend, dis jou keuse, niemand anders nie. Dis jou keuse oor die besluite wat jy gaan maak. Dis jou keuse, jy kan niemand anders blameer op die einde van die dag nie. Jy moet die keuse maak, jy moet die besluit maak. Jy kan inspraak vat, jy kan seker maak, mense gee vir jou raad, jy kan al die goed doen, maar op die einde van die dag kan jy nie terugkom en sê, maar Jacques het gesê, ek moet dit doen nie. Jy het die besluit gemaakt, Jacques het vir jou raad gegee, daar was insaag geweest, maar jy het besluit. Dis niemand anders skuld, niemand anders verantwoordelikheid behalwe jou nie. Dis jou keuse, een besluit op een slag, waar jy op pad is. En dis jou besluit en jou keuse van wat die story is, wat jy wil gaan vertel. So daar is een paar beginsels wat ek vinnig met jou wil deel vanochtend. Eindelijk drie beginsels, waarby ek vinnig wil stilstaan vanochtend. Wat ek glo gaan een impak hê op jou leven, wat ek glo gaan jou help om die story van jou leven te vorm. En ons gaan Josef gebruik as een voorbeeld vanochtend. Maar die eerste beginsel waarby ons wil stilstaan is morele dapperheid. Morele dapperheid. Morele besluite wat ek moet maak, is een constante ding wat eindelijk in ons gezicht gegooi word in 2021. En het is my scary in Johannesburg, hoeveel besluite gemaakt word wat immoreel is eindelijk, wat moreel teen die Bijbel is, wat goed is, wat nie in lijn is met Godse woord nie. So wanneer het kom by morele besluitneming, moet ons heel eerstens die vraag vra, wat sê Godse woord klaar oor die onderwerp? Wat is hy klaar bezig om te sê? Wat het hy klaar in plek gestel? En nie wat kan ek half die Heere mee manipuleer om te sê, ja Heere man, 2021 is dinge klein bykie anders en die lewe het verander en die wereld het verander. Dinge is nie meer soos wat het was in die Bybelse tyd nie, en die kant toe en die kant toe. Ek lag altyd wanneer ons met kappels sit en ons kom by Efesiërs 5 wat op pad is om te trou, verloofdes. En ons kom by Efesiërs 5 wat sê, vrouens wees aan julle mans onderdanig. Net soos aan die Heere. Dat is al baie vinnige reaksie. Ja, maar onthou, in die Bybelse tyd was dit anders gewees, en het was, die vrouens het nie werke gehad nie, en die kant toe, en die kant toe. En dat is altyd vir my die lekkerste ding om te sê, onthou, wanneer die Heere praat oor die huwelik, dan neem hy nie net wereldse standaarde en wereldse eeuwe in gedachte nie. Hy het 'n ewigheidsbeginsel neergesit, omdat hy gesê het, ek is die bruidegom en jy is die bruid, en hier is ewigheidsbeginsels wat ek wil hê julle moet toepas op die huwelik. En ons sal later gesels oor alles wat dit behels, maar dit is incredible om te dink, wanneer ons partykeer besluitneming wil maak in ons lewens, hoe ons meer wereldse opinie handhaaf en inbring, as wat ons Godse woord, wat deur die eeuwe al bewys is, as die waarheid, sal handhaaf. Dat ons meer inspraak sal vat van mense en van flieks en opinies van tydskrifte, as wat ons Godse woord vat en sê, maar wat sê die Heere oor hierdie onderwerp? Dat is sekere goed wat jy nie oor hoef te bid nie. As jy moet bid, Heere moet ek steel, dan weet jy sommer die Heere sê, jy hoef nie te steel nie. Hy sê dit klaar, jy hoef nie te bid daar oor nie. As het erof gaan in die huwelik en jy voel, ek wil my vrou doodmaak, jy hoef nie te bid daar oor nie, jy weet jy hoef nie. Die Heere het klaar gesê, jy mag jy moord pleeg nie. Dat is sekere goed wat jy nie oor hoef te bid of oor die Heere hoef te vra nie. He's already said it. Hy het klaar uitgespreek, hy het klare opinie daar oor, nie net die opinie nie, hy het klare finale besluit daar oor gemaakt. Die scary ding is, hoe meer die wereld sy standaarde skuif, hoe meer is het asof gelowiges kom en sê, ach, dit wat nou die wereld mee oké is, wat 20 jaar terug dalk nie oké was nie, nou skuif ek maar my waardes ook so klein bykie, en dinge raak verward, en dinge raak geblurred, en ons lewe in grys areas, behalwe, en in plaas daarvan, om te lewe in een vals besluit om te sê, ek wil getrou en gehoorsaam bly aan die woord van die Heere. Die standaard wat die Heere instel in sy woord, is nie iets om jou en my terug te hou nie. Dis juist om ons op 'n plek te sit waar binnen ons kan floreer. Dis juist om ons op 'n plek te sit waar binnen ons die volheid van die lewe wat hy beloof en kan leef. Al wat hy wil hê is, ons moet dit toepas.
Die duivelse strategie was nog van die begin af, dat ons moet twyfel in wat God klaar gesê het. En in 2021, guess what, he's still doing it. Het is my interessant, hoe baie gesprekke ek het met mense, waar hulle vir my sê, ja, maar sê die Bybel regtig dit? Ja, hy doen. En het is interessant, as jy teruggaan na die duivelse strategie in die tuin van Eden, het God regtig gesê, julle gaan sterf. En Jesus' versoeking in die woestyn, as jy dan nou die seun van God is, al wat die duivel constant wil doen, is dat jy moet twyfel, is dit in lijn met Godse woord? Al wat hy probeer doen constant, is om jou te verwar, het God regtig gesê. En Josef is een amazing voorbeeld, wanneer het bij morele besluitneming kom, want Josef kom op die punt, is een van my ginsteling karakters eigenlijk in die Bijbel, is een van die ginsteling stories, wanneer ek Bijbel lees, is Josef's story, want Josef kom op die punt, waar die Heere so groot plan met hom het, en hy so opgewonde is om het te deel met ander mense, en vir hulle te sê, luister hier, ek het hier die droom gehad, en die Heere sê, ek gaan een koning word, en ek gaan een leier word, en dan deel hy dit met sy boeties, en sy boeties raak so'n bietjie afgunstig, en hy vertel het van sy pa, en sy pa sê, ek verstaan het ook nie so lekker nie, maar hy is lief vir hom en hy maak vir hom mooi kleren by mekaar en al die dinge lyk so goed en gunstig vir Josef van hy oomlik en dan besluit die boeties, ons moet ontsla raak van hom, hulle gooi hom in een put, hulle verkoop hom en hy eindig op in Egypte land en hy eindig in Potifar se huis, maar hier is die incredible ding, die oomlik wanneer Josef in hy huis inloop, dan sê die Bybel vir ons en Potifar se huis was geseend gewees, omdat Josef daar is. En mag ek en jy op die plek wees, wat binnen die type besluitneming wat ons maak, die type goed waarmee ons onszelf bezig hou, mag ons een blessing wees, selfs in moeilike omstandighede. Mag ons een blessing wees, selfs al maak niks anders van ons sin nie. Mag ons een blessing wees, selfs wanneer ons allemaal anders kan blameer vir die feit waar ons onszelf bevind. Want is die Josef's skuld dat hy is waar hy is nie, dis sy boeties wat hom verkoop het. Dis die Josef's skuld dat hy homself bevind eindelijk in een land wat nie sy eie is nie. Dis mense wat het aan hom gedoen het. Maar Josef sit in hierdie huis en hy is 'n blessing vir die omgeving, omdat hy net getrou wil bly aan die woord van die Here. En dan kom Potifar se vrou by hom en sy begin met hom gesels en sê vir hom, wil jy nie by my kom leef vanavond nie? En Josef's reaksie is my wonderlik. Hy sê die volgende, hy sê, Potifar het my aangestel in hierdie huis, en hy het my toegang gegee tot alles. Ek is in beheer van elke afdeling van hierdie huis, behalwe oor jou. En hy maak een skeidslyn en hy sê, ek gaan nie toelaat, dat die immorele goed van hierdie wêreld te naby aan my kom nie. En dan gaan dit aan vir 'n paar dae, gaan lees weer daai storie, nee, vir 'n paar dae, optred elke dag, dan gaan sy na hom toe en sê, Josef, hey, sy stuur vir my profile picturekie, Josef, hoe lyk dit? Hey, stuur vir my voice note. En dan is al een moment in die Bybel, amper soos een scheidingsoomlik. En dit is iets wat my leven eindelijk nogal kom definieer het in die laaste ruk. Daar is een moment waar Potifar se vrou kom en sy sit haar hande, gaan lees het, sy sit haar hande op sy skouers en sy sê vir hom, want die Bybel sê dan pertinent, hulle is alleen in die huis, en daar is geen slawe nie, daar is niemand nie. Sy sit haar hande op sy skouers, en sy sê vir hom, dis nou ek en jy, kom leef by my. In daai oomblik, het Josef nie meer redenasies nie, het hy nie meer vraag wat hy vraag nie, is hy nie meer nice in daai oomblik nie, is hy nie besig om mooi te praat met die situasie en te sê, hy weet jy wat, dis nou, ek het nou al hoeveel keer vir jou gesê, nee, en nee, en hy probeer dit uitspel en verduidelik, hy doen nie dit in hy oomblik nie, die oomblik toe die immorele ding in sy gesig is en teen hom is, toe praat hy nie verder en redeneer verder oor die situasie nie. Toe draai hy om en hy hardloop. Mag ek en jy leer om op 'n plek te kom waar ons nie meer nice is met die versoekings in ons lewe, waar ons net op 'n punt is waar ons as chocolates vir jou probleem is, waar jy die hele tyd so half verby die chocolate rak loop en sê, nee. Mag jy as jy by die chocolate rak kom? Die probleem is, ons is baie keer te nice met die versoekings in ons leven, ons wil half redeneer. Die redenasie stop die oomblik wanneer dit aan jou vat.
Die redenasie en die gestreierij stop. Die oomblik wanneer dit te nabij aan jou kom en jy kan sê, nou gaan praat nie meer help nie. Nou is goeie gedagtes nie meer die ding wat my gaan deerdra nie. Nou is goeie intenties nie meer goed genoeg nie. Now I have to run. En mag ek in jy leer om ons drafskoene constant aan te hê, dat ons kan hardloop wanneer die goed te nabij aan ons levens kom. Daar's moments waar ons kan praat en die skeidslijn stel. Inteendeel, 1 Korintiërs 10 vers 13 sê, God sal nie toelaat dat jy bo jou kragte versoek word nie. Hy beloof dit in sy woord. Hy sal nie toelaat dat jy bo jou kragte versoek word nie. Met ander woorde, ek en jy as gelowiges het nie die luxury om te sê, ag, dit was 'n oomblik van swakheid nie. Wanneer ons vas is in die geloof, wanneer ons vashou aan Godse woord, het ons nie die luxury nie, want die al wat die Here vir jou gaan sê is, jy was nooit bo jou kragte versoek nie, jy moes gehardloop het. You had to run. Romeine 12 in die message vertaling sê die volgende in vers 9 tot 10, hy sê, Romeine 12 vers 9 tot 10, hy sê, love from the center of who you are, don't fake it. Run for dear life from evil, hold on for dear life to good. Run for dear life from evil. Run from it. Nee, en ek love het dat hy die woorde gebruik, for dear life. Nee, laat het so intens vir jou is, dat het vir jou voel, jou lewe hang hiervan af. Want in meeste gevalle hang jou roeping daarvan af. Run for dear life. Run for dear life. En dan sê hy so mooi, hy sê, hold on, moet nie net hardloop nie, want dis baie Christen is so'n probleem. Ons het geleer om te hardloop, maar ons het vergeet om vast te hou. Ons hardloop en ons hardloop en ons hardloop en ons besef later, ek kan nie meer hardloop nie. En dan haal die versoeking jou in, want jy het vergeet om vast te hou. Hold on, for dear life to good. Hold on, hardloop van die boosheid, hou vast in alles. Jacques, jylle gaan dalk vir my moet sê as ek uit hardloop. Wees dit vir my dalk 5 minute hier of daar. Die tweede beginsel is goddelike karakter. So die eerste een is om in 'n constante plek te wees waar jy morele dapperheid het. Die tweede een is goddelike karakter. Josef hardloop van Potifar se vrou af weg met alles wat hy het. En dan die volgende oomblik staan sy nog met van sy hardloop homself uit sy klere uit, sê die Bybel. Dis so intens. Hardloop. Nou staan sy met 'n kledingstuk van Josef in haar hand en sy besluit, sy gaan eerder maar nou die verkrachtingskaart speel. Sy gaan nou eerder maar sê Josef is die een wat haar probeer verleid. Kyk, hier staan ek met sy klere. En sy draai daai hele proses teen hom en hy land in die tronk as gevolg van dit. En hier is die krisis wat ek en jy partykeer face in ons lewens. Die stories wat ons besig is om te vertel, die oomblik wat ons die regte besluite begin maak, beteken nie uit 'n wêreldse perspektief gaan alles sin maak nie. En ons wil het graag hê, ek wil het graag hê. Ek wil half kan draai na die Here toe en sê, Here, maak ek die regte besluit gemaak. Ek was getrou aan die woord gewees. Ek het seker gemaak, ek is gehoorsaam aan die stem. Ek het alles gedoen. Wat maak ek in die tronk? Hoekom bevind ek myself hier? Hoekom is dit okay dat ek myself hier bevind? Hoekom is dit okay dat die wêreld my so hanteer as ek dan alles reg gedoen het? En ek het geleer in my eie lewe dat het gaan nie oor draai alles reg uit volgens my nie. Ek het geleer om te in my lewe om die vraag konstant te vra. Here, wat moet ek leer hier? Wat is dit wat ek moet leer in my story? Wat is dit waarvan ek bewus moet wees, sodat ek in my tronk kan vertel van u goedheid? Sodat ek in my omstandighede kan getuig, your goodness has never failed me. Your love has never failed me. En dan kry hy guns in hierdie tronk. Hy begin homself weer opwerk, dat hy letterlik die tweede in bevel word in hy tronk. Hy is 'n gevangene, maar hy word iemand wat in bevel is in die tronk. En dit is 'n incredible story. En die wonderlike ding is, die Here gee vir jou 'n vermoë om te kan funksioneer binne in omstandighede. 2 Petrus 1 vers 3 en 4 sê die volgende, sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het om te lewe en hom te dien. Dit kom deurdat ons hom ken wat ons geroep het deur sy heerlikheid en mag. Net vinnig gou daar stop. Dis 'n wonderlike skrifgedeelte. Sy goddelike krag het my alles geskenk wat ek nodig het om te lewe en om te dien in elke omstandigheid.
In elke situasie. As ek wonder, hoe gaan ek deur hierdie ding kom? As ek wonder, hoe gaan ek morgen opstaan? As ek wonder, hoe gaan ek die vermoë hê om voorbij hierdie situasie te kom? Sy goddelike krag geef my alles wat ek nodig het. Nie net om aan die lewe te bly nie, maar om hom te dien terwyl ek dit doen. Dan sê hy in vers 4, hy sê, deur dit te doen, het hy ons die kostbaarste en allerhoogste gaves geskenk, wat hy beloof het. Daardeur kan julle die verderf ontvlug, wat deur begeerlikheid in die wereld werkzaam is, en deel kry aan die goddelike natuur. Kyk mooi naar die laaste woorde, goddelike natuur. Nie sondige natuur nie. Nie alles wat skeef geloop het in die tuin van Eden nie. Een goddelike natuur. Ons kry deel aan sy goddelike natuur. Ons begin intree in die story, nie net wat ek moontlik kan vertel nie, maar wat God deur my wil vertel. Dis letterlik om deel te raak van sy DNA, om in te tap by wie ek werklik is, en dit wat Christus kon vrymaak het vir my aan die kruis. Dis soos die oomblik wanneer jy kan na kinders kyk, en jy kan baie keer in kinders se lewens sien, hy maak net soos sy pa, of sy maak net soos haar ma. Nee, ek begin die mannerismes optel. My vrou sê constant vir my, as ek sit, dan sê sy, jy sit net soos jou pa. En dat is goed wat jy net optel, dat is goed wat jy net deel raak, want dat is DNA wat praat, nee, en dat is verhouding wat plaasgevind het. En al wat hierdie skrifgedeelte vir ons sê, al wat het vir ons leer, is die Here wat sê, maak net soos ek maak. Kom in lijn met dit waarmee ek bezig is. Just do what I do. En dan, in die proces, om nie iemand anders te probeer kopie in die proces nie, om nie te kyk na ander christene en te sê, okay, net, hoe doen hulle dit? Okay, ek moet min of meer in lijn kom met dit, is om in lijn te wees met dit wat die Here met jou doen, as 'n individu. Galasiërs 5, 26 sê, ons moet nie verwaand wees nie, mekaar uittart of op mekaar afgunstig wees nie. Die message sê dit weer as volgt, that means we will not compare ourselves with each other as if one of us were better or and another worse. We have far more interesting things to do with our lives. Each of us is an original. Wees net die original wat die Here jou gemaak het om te wees, maar wees getrou aan sy woord. En op die einde van die dag, in sy goddelike natuur, om altyd die vraag te vra, is it a good idea or is it a God idea? Is it a good idea or is it a God idea? Die oomblik wanneer jy daai shift kan maak, want daar is baie goeie idees daar buite, wat dalk nie goed vir jou was nie. Maar jy het gedink is goed. En al die advies van die wêreld het vir jou gesê, dis goed. But is it a God idea? En dan die laaste een waarby ek wil stilstaan, persoonlike integriteit. Integriteit word so maklik prysgegee. So maklik. Vooral in 2021. So maklik prysgegee. Ons sê een ding en ons doen heeltemal iets anders. Josef kom op die plek waar hy moes kies, gaan hy integriteit vol leef. Die plek waar ons die meeste ons integriteit prys gee, is die oomblik wanneer ons revenge soek. Die oomblik wanneer ons, maar jy het dit aan my gedoen, so ek gaan nou die volgende doen. Jy het nou dit aan my gedoen, so ek gaan iewers jou terugkry. Dis altyd die moment, iewers, nee, en jy begin die ding beplan, die moment, iewers gaan ek jou kry. Is jy bereid om integriteit vol te leef in jou story, waarbinne jy nie een slaaf is van jou emoties as gevolg van jou omstandighede nie, maar waarbinne jy getrou kan wees aan die woord van die Here en sê, Here, al maak dit nie nou sin dat ek die persoon moet lief hê met my hele hart en met al my siel en alles wat ek hier binnen my het, al maak dit nie vir my sin nie as gevolg van wat hy of sy aan my gedoen het nie, al maak dit nie sin nie, ek wil getrou bly aan die woord. En Josef kry 'n moment waar sy broers voor hom staan in Egipte land. Hulle herken hom nie. Hulle weet nie, dis Josef wat voor hulle sit nie. En hy het letterlik die kans. Gaan ek hulle weerhou van die voorraad wat ek het? Gaan ek hulle weerhou van die resources wat ek opgebou het? Gaan ek hulle terugstuur en sê, julle wou mos? Of gaan ek hulle innooi en sê, ten spyte van wat jylle gedoen het. Ek reageer nie, en ek maak nie besluite, as gevolg van wereldse omstandighede nie. Ek functioneer op 'n vlak, waarbinne ek kan sê, nie net wat vir my sin maak nie, Here, maar wat vir u sin maak. Wat vir u sin maak. Wat u deur my wil doen. Spreuke 10 vers 9 sê, wie op reg leef, leef sonder vrees, wie krompaaie loop, word uitgevind.
Die Engelse vertaling sê, whoever walks in integrity lives prudently, but whoever perverts his way of life will be exposed. Die besluite wat ons gaan maak, gaan ontbloot word, een of ander tyd. Dit wat jy partykeer keer dink jy neem achter het toe deur. Dit wat jy partykeer keer dink, niemand gaan weet nie. Niemand gaan weet, het was ek nie. Niemand gaan weet, is ek wat revenge gesoek het nie. It will be exposed. Dit gaan uitgevind word. Integriteitvolle levens, integriteitvolle besluite word dieselfde gemaak achter toe deure as wat het gemaakt word in die boardroom. Integriteitvolle leven is getrou aan die standaard van die leven wat die Here vir jou bestem en wat hy vir jou gee en is nie een slaaf van omstandighede nie. Wat is die story wat jy wil vertel? Wat is die story wat jy wil vertel? En ek wil jou vraag vir een oomblik, ek weet nie of ons nog tyd het nie, Jacques, die worship team, as jylle my kan join, of tenminste net klavier, die hele band, jylle is welkom, jylle kan ons join. Ek wil vir een oomblik challenge daar waar jy is. Misschien is daar een van die hekies wat vir jou dalk moeilik is. Daar is baie meer beginsels rondom die stories van ons levens. Maar ek het eindelijk tyd vir hierdie drie vanochtend. Is jy bereid om moreel dapper te wees in 2021? Terwyl die wêreld ons in die gesig kyk, en letterlik die teenoorgestelde doen. Is jy bereid om moreel dapper te wees in jou werksplek, waar binne allemaal kies, om nie te wees nie? Is jy bereid om moreel dapper te wees in jou huwelik? Om moreel dapper te wees in jou eie persoon, wanneer jy alleen voor die TV sit, en die ligte is af en niemand is wakker nie? Is jy bereid om moreel dapper te wees in jou familie? Is jy bereid om in jou goddelike natuur te functioneer? Om te sê, ek doen wat ek doen, want ek sien my Vader doen dit. Ek praat soos wat ek praat, wat ek hoor, dis hoe my Vader praat. Ek praat nie teen jou, of teen julle, of teen julle waardes, of teen julle systeme nie. Al wat ek doen is, ek praat in lyn met dit wat ek weet, my Vader sê. En dis wat hy sê oor hierdie onderwerp. En dis waarby ek gaan staan. Maak nie saak hoe mooi hierdie prentjie vir my inkleer nie. Maak nie saak hoe mooi jou redenasie is nie. It's not what God says. Is jy bereid om integriteit vol te leef? Nie volgens jou eie plan en volgens jou eie waardes nie, maar volgens Godse standaard vir jou leven. En ek wil jou vraag vir een oomblik om jou oor te sluit, daar waar jy is. En vir een oomblik self onderzoek te doen. Misschien is een van die hekies dalk vir jou moeilik. Misschien sit jy dalk vanochtend hier en jy het moreel gestruikel oor die naweek. Misschien het jy iewers jou goddelike natuur prys gegee. Misschien het jy iewers onintegriteit volgeleef. Ek weet nie wat jou story is nie en hoe die story van jou leven lyk nie. Ek weet nie wat besig is om te gebeur in jou leven nie, maar een ding weet ek, soos wat ek reeds gesê het, Godse genade is vir jou genoeg. Daar is dalk 'n doring in die vlees, maar Godse genade is vir jou meer as genoeg. En ek wil jou vra, terwyl jou oog gesluit is, en ek wil jou vra om vir 'n oomblik nie rond te kyk nie, want dit is 'n persoonlike moment in hierdie spasie. As jy vanoggend hier sit, niemand kyk rond nie, niemand gaan weet nie. Maar as jy vanoggend hier sit, en jy sê, ek het nodig om Godse genade opnuut te beleef, in een van hierdie drie areas, een van hierdie plekke was dalk vir my moeilik, een van hierdie drie plekke was vir my struggle. Ek wil net saam met jou bid vanoggend. En as dit jy is, as dit iewers jy is, wat het nodig het om te sê, Here, ek het nodig om net weer my story te belyn met wat u sê. Ek het nodig om net te laat gaan oor goed wat in die pad is. Wil jy nie net alweer is vir 'n oomblik jou hand in die lig steek, as jy gebed nodig het? En as jy jou hand opgesteek het, kan jy hom weer laat sak. Jy hoef hom nie daar te hou nie. Here, jy sien elke persoon wie sy hand opgegaan het. Jy ken elkeen sy hart, jy ken elkeen sy omstandighede, jy weet waar elkeen trek.
U weet wat die struggle lê, Here. En Here, vanoggend is ons gebed nie noodwendig dat die struggle moet weg nie. Vanoggend bid ons, Here, vir ons eie besluitnemingsvermoë om te sê, we choose you above the circumstances. Ons kies U, Here, en U woord en U uitspraak en U beloftes. Ons kies om ons story te belyn met U story. Ons kies om die hoofstukke van ons lewens te belyn met dit wat U skryf oor ons. En ons kom lê onsself weer op nuut neer vandag. Ons kom lê onsself neer en ons sê, Here, kom vul ons weer met net nuwe waarheid. Kom vul ons weer, Here, met nuwe hoofstukke. Kom vul ons weer met nuwe inspraak in ons lewens. Kom definieer dit wat U sê oor ons lewens en laat ons net in gehoorsaamheid aan die stem leef. Here, maak ons sterk om moreel dapper te kan wees in omstandighede waarbinne ons dalk geoordeel word deur die wêreld of waarbinne mense opinies het oor omstandighede en oor situasies. Here, help ons om moreel dapper te wees in elke situasie. Here, help ons om in elke omstandigheid bewus te wees van ons goddelike natuur wat U reeds binne in ons losgemaak het. En help ons, Here, om integriteitvol te leef in elke situasie. Ons eer U vanoggend, Here, met elke aspek van ons lewens. Met elke asemteug. Met elke sinnetjie van ons story, groot of klein. Mag U verheerlik word of ons eet en of ons drink en wat ook al ons doen tot eer en verheerliking van U naam. Ons eer U daarvoor. Amen.